objective is to eliminate the PF commander they call the Major. One of the Major's subordinates working undercover with the CFA is due to make contact with him. Check his current location on your iDroid. Follow him, and he should lead you right to the Major. On the target, not even a predicted field of movement. All we have to go on is this meeting with his subordinate. Remember, this guy will call the meeting off if he thinks he's being tailed. You've got to do everything you can to stay out of sight.
switched vehicles, huh? You don't think he spotted you? Yeah. That's the target. Ek is gereed om terugvoering te gee, majoor. Ek gee my net die breed trekker. Die CFA kon nog nie vaststel hoe die huursoldate in Walawamasa gesterf het. Al wat hulle kon kry was die plaaslike bevolking wat praat oor bose geeste. Dis net so hulle is. Maar daar is gerugte dat jy die job van die hand gewys het omdat jy geweet het van die siekte. En nou is iemand besig om 'n vergeldingsquad saam te stel. Van alle dinge. En ek maak soms my hande vuil. Maar ek is 'n engel in vergelyking met sommige van hierdie bliksems. Slawehandel. Reg onder hulle neuse en hulle wil my vervolg. Maar ek is nie 'n voortrekker nie, maar jy is heeltemal reg. Nie een van ons verdien 'n prys op sy kop. In elk geval, sê die res in 'n geskrewe verslag. Wat meer belangrik is, is jou volgende taak. ZRS probeer 'n ou man om die lewe bring. Dit het iets te doen met kernwapen. Maar ek het geen idee wie die ou man is nie. Ek verstaan. Ek sal dit ondersoek. En kernwapens te ondersoek is, dis 'n baie gevaarlike pad om te loop. Ek weet nie. Kan wees wat hierdie plek nodig het. Ek die skrik maak tussen die lande. Kan baie bloedvergieting stop. Jy dink Mobutu en die res sal die sin daarvan kan insien. Maar miskien het hulle planne om die grootkoppe ook gelukkig te hou. Vir nou, vind uit waarmee ZRS besig is. Ek begryp, meneer. Subject is in. Damn.
hardly looks like the treasure trove of intel we were hoping for. Well, whatever. Exfiltrate the hot zone and RTB. All right, you're out of the hot zone. No enemy forces in pursuit. Mission complete. Amazing. Mission complete. That right there is why you're the best, boss. The one and only.